Goeiedag en welkom by Mosaïek Oordenkings. Ons is in die eerste week van Lent, 'n tyd van afsondering en eenkant kom, 'n tyd van voorbereiding vir die Paasgebeure. Ons is saam met Jesus in die woestyn, waar hy versoek word, 3 keer versoek word. En vandag se tema fokus ons op die sentraliteit van die skrif. Ons lees saam in Matteus 4. En die versoeker het na hom gekom en gesê, as u die seun van God is, sê dat hierdie klippe brode word. Maar hy antwoord en sê, daar is geskrywe, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat deur die mond van God uitgaan. Toe neem die duivel hom saam na die heilige stad en laat hom op die dak van die tempel staan en sê vir hom, as u die seun van God is, werp u self af. Want daar is geskrywe, hy sal sy engele bevel gee aangaande u, en hulle sal u op die hande dra, sodat u nie miskien u voet teen 'n klip stamp nie. Jesus sê vir hom, daar is ook geskrywe, jy mag die Here jou God nie versoek nie. Weer neem die duivel hom saam na 'n baie hoë berg, en wys hom al die koninkryke van die wêreld en hulle heerlikheid, en sê vir hom, al hierdie dinge sal ek aan u gee, as u neerval en my aanbid. Toe sê Jesus vir hom, gaan weg Satan, want daar is geskrywe, die Heer jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. Daarna die duivel hom laat staan en daar het engele gekom en hom gedien. Ek dink ons almal ken woestynplekke in ons lewens. Soms kies ons die woestynplek, ander kere word dit vir ons gegee. Die woestyn van dood, woestyn van verlies, woestyn van egskeiding, woestyn van verlorenheid. Maar vandag se skrifgedeelte bemoedig my verskriklik baie, want ek beleef iets van Christus wat verstaan hoe dit voel om in daardie plek te wees. En hy wys ons hoe om daarmee te werk. Is my opvallend hoe elke keer wat die versoekings na Jesus toe kom, hy op 'n baie spesifieke manier daarmee werk. Het jy gehoor hoe hy elke keer antwoord met die woorde, daar is geskrywe. Die woorde van sy vader, wat eintlik al van jongs af, van kindsbeen af, binne in hom leef, is wat hom versterk in daardie oomblikke. Dis sy behoud. Dis daardie woorde wat hy gebruik en uiter wanneer hy gekonfronteer word met groot dinge in sy lewe. Dit is my altyd besonder hoe die skrif deur die eeue vir mense 'n bron is van hoop. Ek dink byvoorbeeld net aan die psalms van Dawid. Hoe mense daardie woorde bære in hulle hart, hulle gedagtes, hulle lewens. En behalwe dat dit baie relevant is en hulle dra in tye wat moeilik is, maar ook tye van vreugde in hulle lewe, is dit die woorde wat voed, woorde wat stimuleer. Dis die woorde van die skrif wat groei bring, wat ons in stand hou, wat ons versterk, wat ons krag gee, wat ons bemoedig. Dis woorde wat ons optel wanneer ons dink ons nie kan opstaan nie. En soms in 'n woestynplek mag ons voel dat daardie woorde vir ons leeg is. Maar wanneer ons lank genoeg daaraan vashou, dit herkou, dan is dit asof daar 'n lig oopgaan. Die vroeë kerk het geleer dat ons die skrif moet memoriseer. Daarmee bid, dat God se woorde 'n lig is vir ons pad wanneer ons dink daar is nie meer lig nie. Koos van der Merwe skryf oor die krag van woorde in 'n gedig en die gedig se naam is ook Optelwoorde en ek wil dit graag met jou deel. Tussen dwaaldistels en doringspore in die soekloop op die ver wegpad, soos genade lig lê daar optel woorde wat 'n wegloop siel weer huis toe vat. Optel woorde vir 'n valkind
optel woorde wat verloor mense vind in die skaduwee laagtes, diep gaan haal en huis toe bring na die optelkraal. Vandag wil God jou ook optel met sy woorde. Soos wat die woorde Jesus se behoud was, die woorde waarna hy geluister het, wat in sy diepste wese gegrond was, die woorde van sy Vader, so kan ons ook luister na sy woorde. Ek kan nie help om terug te gaan na daardie moment waar Jesus gedoop is, net voordat hy in die woestyn ingaan, en die Vader vir hom sê, jy is my geliefde kind, in wie ek welbehaag het nie. So vandag wil jy dalk weer deur hierdie skrifgedeelte lees en met 'n openheid luister. Luister na die woorde of 'n woord, dalk 'n frase wat na jou toe kom wanneer jy met die skrif sit. En dit te bepeins, dit herkou met jou, nie net met jou ore te luister nie, maar met jou hart, jou wese en jou lewe en te hoor, wat is dit dalk wat God vir jou vandag wil sê? Miskien wil jy dan met God daaroor praat, verby 'n monoloog te beweeg na 'n dialoog, waar jy dit met hom deel. En dan net te rus by hom. Te rus in die wete dat sy woorde vir jou ook waar is en dat jy daarna kan luister. Jy is sy geliefde kind in wie hy 'n welbehaag het. Ons bid saam. Here, ons dank U vir U woord. U woord wat vir ons 'n lig is vir ons pad. En ons vra U om ons lewens, ons harte, ons gedagtes, ons siel, ons gees oop te maak om te luister na die woorde wat na ons toe kom. U woorde, die woorde wat U vir ons gee, U genade woorde, U optel woorde. Ons dank U daarvoor, Here. In Jesus naam. Amen. Mag jy die genade van Jesus Christus wat met jou is, heel dag vandag beleef. Lent is om die draai en jy word uitgenooi om vir 40 dae saam met ons op 'n lentreis te gaan. Deur die ervaring het jy die geleentheid om saam met gelowiges in die Breë Kerk Jesus te volg in sy lyding en opstanding. Om jou by te staan kan jy die lentgids, wat bestaan uit 40 dagstukkies, gratis aflaai by www.lentjourney2017.co.za. Indien jy graag met iemand wil gesels of 'n gebedsversoek het, is jy welkom om ons te kontak by gebedsversoeke@mosaiek.com. Friends.